Hallo kinders, ek hoop dit gaan sommer baie goed met julle en ek weet dit is nou eksamentyd, maar dankie dat julle vandag saam kom kuier het. Ek kan nie meer wag vir Kersfees nie, dit voel vir my die slaapies gaan net te stadig verby. Maar kom voordat ons verder gaan, kom ons spring op en dan sing ons eers lekker saam. Sjoe, Hendrik, kyk hierdie pragtige boompie. Wil jy nou maar nie gou probeer uittrek nie? Oh, maklik, né? Ja, baie maklik, Tannie. Kom, ek wil jou gou ietsie gaan wys. Stoot! Oh, Hendrik, kan nie. Oh, hierdie boom is groot en sterk, né? Oh, Hendrik, jy geweet dat Jesus se woord sê dat as ons na hom luister sal ons groot en sterk wees soos bome langs waterstrome. Wys my bietjie jou spiere. Trek daai gesiggie. Sjoe, jy's sterk. Ek dink ons moet dans. Wat dink jy? Kom. Soos 'n boom by die water is die mens wat luister na Jesus elke dag. Ek wil luister. As jy jou ore vir hom oopmaak, En dan? sal hy jou volmaak met sy krag. Lees maar jou Bybel, hoor wat dit sê. Jy sal verstaan wat Jesus wil hê. Maak oop jou ore, hy wil met jou praat, want Jesus het die beste raad. Soos 'n boom by die water is die mens wat luister na Jesus elke dag. Maar ek gaan luister. As jy jou ore vir hom oopmaak, sal hy jou volmaak met sy krag. Lees maar jou Bybel, hoor wat dit sê. Jy sal verstaan wat Jesus wil hê. Maak oop jou ore, hy wil met jou praat, want Jesus het die beste raad. Dis die waarheid, mooi. Maak oop jou ore, hy wil met jou praat, want Jesus het die beste raad. You're watching Library Kids. There
Dit was nou sommer baie lekker gewees. Ek wil vandag vir julle vra, wat wil jy eendag word? Het jy al gedink? Ek wou altyd 'n juffrou geword het en met kinders werk. En dit is my so lekker om vandag net hier te sit en met julle te kuier. Ek het by 'n paar ander maats ook gaan uitvind waaroor droom hulle vir hulle toekoms. Kom ons gaan kyk saam daarna. Ek wil eendag my eie animal rescue center hê. Ek wil 'n paleontoloog wees. Dis waar jy dinosaur bones kry en 'n veearts, 'n dogtrainer, 'n polisieman, 'n boer. Ek wil eintlik op 'n plaas bly en 'n boer word. Ek het gedink aan ek sal graag honde, soos 'n hondeskool wil hê. Ek wil 'n meneer word. Ek wil iets word wat ek baie van hou. Wat ek iets soos 'n juffrou. 'n dokter. Ek wil 'n designer word. Dit was nou sommer baie interessant om te hoor wat sê ons maats. En ons hoop vir elkeen dat dit wat hulle oordroom, waar sal word. Ons is besig met die geleentheid van alle tye, naamlik Jesus se geboorte. En onthou julle, ons het gepraat oor hoe beplanne mense 'n goeie geleentheid. Mens vind uit hoekom dit gehou word en waar dit gebeur het, soos wat ons nou die afgelope 2 weke al saam oor gekuier het. Vandag kyk ons 'n bietjie na tyd. Hoekom het Jesus juist daai tyd gekies om te kom? Ons het hom dan nog nie eers geken nie en hy ook nie vir ons nie. Of het hy dalk al geweet wat hy vir elkeen van ons beplan? Kom ons gaan kyk na die geskenk van die week. En dit gaan sommer vir julle so ietsie vertel van wat God oor ons droom en vir ons beplan. En daarna gaan ons 'n baie mooi storie kyk van bome met drome. Ja, en een van hulle was dalk 'n Kersfeesboom, of was dit? Hallo julle, is julle reg om die persent oop te maak? Kom ons kyk wat is ons vers vir die week. Ons vers vir die week is in Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle in gedagte het. Ek beplan dat goeie dinge met julle sal gebeur en nie slegte goed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Nou is dit storietyd. Once there were 3 trees that stood upon a mountain top and dreamed of what they wanted to become. The first tree looked up at the stars and said, I want to hold treasure, to be covered with gold and filled with precious stones. I will be the most beautiful treasure chest in the world. The second tree said, I want to be a mighty ship. I will take kings and queens across the oceans and travel to the 4 corners of the world. The third tree looked down the valley to the village and said, I want to grow to be the tallest tree in the world. I will remain here on this mountain as a sign. When people look up at my branches, they'll raise their eyes to heaven and think of God. Many years passed. One day, the woodcutters climbed the mountain. The first woodcutter looked at the first tree and said, This tree is beautiful. It is perfect for me. With a swoop of his axe, the first tree fell. Now I shall become a treasure chest. I shall hold beautiful treasure, said the first tree. The second woodcutter looked at the second tree and said, This looks like a strong tree. It is perfect for me. With a swoop of his axe, the second tree fell. Now I shall become a mighty ship, said the second tree. The third woodcutter looked at the third tree and said, I don't need anything special. Any kind of tree will do. And with a swing of his axe, he brought the third tree down. What will become of my hopes now? Said the third tree.
The first tree was cut up and made into a feed box for animals. The once beautiful tree was not covered with gold, nor with treasure. It was placed in a barn and filled with hay. The second tree was taken to the shipyard, but no mighty ship was made that day. Instead, the once strong tree was fashioned into a simple fishing boat. The third tree was cut into large beams, and with no real use for it yet, was just left in a lumberyard. Years went by, and the trees had all but forgotten their dreams. But one cold night, golden starlight poured in through the barn, as a young woman placed her newborn baby into the feed box that was made from the first tree. Her husband wished he could have made a baby's crib for the child, but this manger would have to do. Suddenly, the first tree knew that it was holding the greatest treasure of all time. Years later, a group of men climbed into the fishing boat made from the second tree. One of them was tired and fell asleep. While they were out on the water, a great storm rose. Some of the men were afraid the boat would sink and woke the sleeping man. He stood up, stretched out his hand over the water and said, "Peace." The storm stopped as quickly as it had begun. Suddenly, the second tree knew that it was carrying the King of heaven and earth. Finally, some men came to the lumberyard and took the beams made from the third tree. It was carried through the streets as an angry crowd mocked the man who was carrying it. They continued to the top of the hill. The man was nailed to the beams, raised up high for all to see, and left to die. But 3 days later, everything changed. Suddenly, the tree knew that it had now become a great symbol of God's love for all eternity, because Jesus had been crucified on it. We do not always know God's plans for our lives. His ways are not always our ways, but His plan for our lives is always greater than what we could ever imagine. Hier so 'n pragtige gedeelte in Efesiërs. Kom ons lees dit saam. Dis Efesiërs 1 van vers 9. Hy sê die volgende: Niemand het voorheen geweet wat God vir Christus besluit het nie, maar nou het God dit vir ons gesê. God het besluit om dit so te doen. Hy wou dit graag doen. Vers 10. Hy het besluit wanneer die regte tyd sal wees, wanneer Christus moet kom, sodat alles in die hemel en op die aarde saam aan Christus sal behoort en een sal wees. Vers 11 sê, God het lank gelede besluit dat ons aan hom moet behoort. Daarom het hy vir Christus gestuur. En wanneer God besluit dat iets moet gebeur, dan gebeur dit. Kerstyd is ook 'n tyd van simbole. En so is die kersboom, ook met sy groen blare, ook een van die simbole van Kerstyd. En ek hoop, wanneer julle weer na julle kersboompie kyk en julle hom opslaan, julle hierdie storie gaan onthou. Die kleur groen is vir my sommer 'n pragtige kleur, veral nou dat dit so lekker reën en alles so mooi uitloop en groen word na die lang winter. As ons kyk na bome in die natuur, dan plant ons nie vandag 'n boompie en hy's môre groot en bruikbaar nie. Net so is dit met my en jou lewe ook. Ons het drome en ons het planne, maar God sê, hy het 'n spesiale plan vir elkeen van ons se lewens. En dit is hoekom Jesus aarde toe gekom het, en dat hy gebore is, lank voordat ek en jy gebore is. En wanneer ons na die groen bome kyk, dan beteken dit ook lewe. Jesus het vir my en vir jou gekom om lewe te gee. Johannes 10 vers 10 sê die volgende. Hy sê, kyk, ek het gekom, sodat julle kan lewe en lewe in oorvloed. Dit beteken, God se planne vir my en jou is die beste planne.
Het jy al jou drome vir God gegee? Het jy al vir hom gevra wat hy oor jou lewe droom? Ek wil jou vandag uitdaag om jou drome en jou planne vir die toekoms vir God te gee. Gaan sit sommer onder 'n lekker boom, vat jou Bybel en 'n boek en 'n pen en dan skryf jy neer wat God met jou deel. Daar's iets wat mense deesdae doen, hulle praat van 'n time capsule en dan gaan bære hulle daai drome en planne iewers ter of hulle begrawe dit of sit dit in 'n spesiale kluis of iets en dan 'n paar jaar later gaan kyk hulle wat het hulle geskryf en wat het met hulle gebeur. Veral ek hoor dit is baie gewild onder die matrieks deesdae en dan kyk hulle oor 10 jaar wat het hulle daai tyd van hulle self gedroom en gesê en waar hulle dan trek. Oukies, ons het so 'n wonderlike voorreg om 'n hemelse Vader te hê wat vir my en vir jou omgee en lief is en goeie dinge beplan. Kom ons gee ons drome vir hom. Kom ons bid saam. Sjoe, hierdie is 'n baie groot besluit wat jy neem en ek is opgewonde saam met jou. Bid gou agter my aan. Liewe Jesus, dankie dat ek weet dat U my liefhet, net soos wat ek is. Dankie dat ek weet dat U die prys vir my sonde betaal het. Vergewe asseblief my sondes en kom in my lewe. Ek glo, Here, dat U die Seun van God is. Ek glo ook dat U weer opgestaan het. Dankie dat van vandag af U in my lewe leef. Ek is nou U kind. Dankie dat ek enige tyd, enige plek met U kan praat. Ek het U lief, Jesus. Amen. Ek wil met die laaste groen ding afsluit en dit is 'n robot. Eers is hy rooi en dit beteken jy moet stop, jy moet stil staan en jy moet tyd neem en mooi kyk wat om jou aangaan. Dan word hy oranje en dit beteken daar's iets op pad, maak gereed en dan slaan hy groen en dan mag jy gaan. En vandag sê God vir jou, dis amper tyd vir jou om te gaan. Maak gereed vir dit wat hy vir jou beplan en gaan in sy plan vir jou toekoms. Mooi bly tot volgende week.